Númeri Hoofstuk 24. Toe Bíleam sien dat het goed was in die oë van die Here om Israel te seën, het hy hom nie soos die vorige kere tot towery gewend nie, maar sy gesig na die woestyn gedraai. Toe Bíleam sy oë opslaan en Israel sien soos hy volgens sy stamme in die laar staan, het die gees van God op hom gekom. En hy het sy spreek aangehef en gesê, Bíleam, die seun van Beor, spreek, en die man met geopende oog, spreek. Die hoorder van die woorde van God spreek, hy wat die gesigte van die Almagtige sien, wat neerval en geopende oë het. Hoe mooi is jou tente, o Jakob, jou wonings, o Israel, soos dale met water lope, wat hulle ver uitstrek, soos tuine by 'n rivier, soos alle wees wat die Here geplant het, soos seders by die water. Water vloei uit sy emmers, en sy saad is by baie waters. En laat sy koning hoor wees as Agag, en sy koninkryk om verhef. God wat hom uit Egipte uitgelei het, is vir hom soos die horings van 'n buffel. Hy sal nasies, sy vyande, verteer en hulle gebeente stukkend breek, en met sy pile verbrysel. Hy buig hom, hy gaan lê soos 'n leeu en soos 'n leeuwin. Wie sal hom opjaag? Geseend is hulle wat jou seën, en vervloek is hulle wat jou vervloek. Toe het Balak baie kwaad geword vir Bíleam, en sy hande saamgeslaan. En Balak het aan Bíleam gesê, Ek het jou laat roep om my vyande te vloek, en kyk, jy het nou al 3 maal net geseën. Trek dan nou gauw na jou woonplek. Ek het gesê dat ek jou hoog sal vereer, maar kyk, die Here het jou van vereering terughou. Toe het Bíleam vir Balak gesê, Het ek nie alreeds met jou boodskappers wat jy na my gestuur het gespreek en gesê nie? Al gee Balak my sy huis vol silwer en goud. Ek kan die bevel van die Here nie oortree, om goed of kwaad uit my eie hart te doen nie. Wat die Here spreek, dit sal ek spreek. En nou, kyk, ek gaan na my volk toe. Kom, ek sal jou inligting gee, wat hierdie volk jou volk sal aandoen aan die einde van die dae. Toe het hy sy spreek aangehef en gesê, Bíleam, die seun van Beor, spreek, en die man met geopende oog, spreek. Die hoorder van die woorde van God spreek, en hy wat die wetenskap van die Allerhoogste ken, wat die gesigte van die Almagtige sien wat neerval en geopende oë het. Ek sien hom, maar nie nou nie. Ek aanskou hom, maar nie naby nie. 'N ster kom tevoorskyn uit Jakob, en 'n scepter kom uit Israel op, en hy verbrysel die slape van die hoof van Moab, en werp al die oorlogsugtiges omver. Ook sal Edom 'n besitting wees, en Seir, sy vyande, sal 'n besitting wees, maar Israel neem toe in krag. En laat daar een uit Jakob heers, en die vrygeraaktes uit die stede vernietig. Toe hy Amalek sien, het hy sy spreek aangehef en gesê, Amalek is die eersteling van die heidene, maar sy einde is ondergang. Toe hy die Keniete sien, het hy sy spreek aangehef en gesê, Jou woonplek is vas, en jou nes is gebou op die rots. Evenwel sal Kain tot verwoesting wees. Hoe lank nog? Asser sal jou as gevangene wegvoer. Verder het hy sy spreek aangehef en gesê, Wie sal lewe as God dit beskik? En skepe kom van die kant van die Keteers af, en hulle verneder Asser en hulle verneder Heber, en hy is ook tot ondergang bestem. Toe het Bíleam hom klaargemaak en weggetrek en na sy woonplek teruggekeer, en Balak het ook sy koers gegaan.